naam, jij bent. In Jezus naam, jij oorwin. Die vijand reeds verslaan, jij kan opstaan. En weer begin, jij regeer. Voor alles heer, jij kan baas raak. Jij kan baas raak. Jij kan wen en weer begin. Ek sal baas raak. In Jezus naam, ek sal oorwin. In Jezus naam, ek sal wen. In Jezus naam, ek sal baas raak. Ek sal baas raak. Ek sal baas raak. In Jezus naam, ek sal oorwin. In Jezus naam, ek sal wen. In Jezus naam, ek sal baas raak. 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 Hallo allemaal, baie welkom vanmiddag hier by Baasraak hier op Heartbeat FM en jy kan ook na ons kyk op ons webblad op heartbeattv.online. En dis vir my Freek Vermaak, groot voorreg om weer vanmiddag saam met u te kuier hier op ons program Baasraak. Die program waar ons glo dat God se genade is vir jou genoeg om die uitdagings, die probleme, die terugslaan in jou lewe baas te raak in Jesus se naam. En ek is baie bevoorreg, ek is baie dankbaar teenoor die Here. Ek vier hierdie maand, hierdie Oktober maand, my 18de jaar wat ek bevoorreg is, deur sy groot genade en glo my, dit is absoluut net genade, dat ek vir die laaste 18 jaar die voorreg kon gehad het, om die goeie nuus achter die doringdrade, die traliehekke te gaan verkondig. En ja, dit was, soos ek sê, een groot stuk genade. Dit was a journey waar ek gesond geword het, a journey waar ek soveel geleer het, en ek sê nie, ek weet alles nie, die dag is die dink, jy weet alles, het jy moeilikheid. Ons allemaal moet nog steeds kan een gees hê van ons wil leer, ons moet leer, ons moet leer. Het ek het vir Billy Graham gevra, wat sê jy doen as jy weet, jy 3 jaar oor om te leef? Hy het gesê, ek sal 2 jaar studeer en ek sal het jaar wat ek geleer het, gaan uitgee. So, ons moet altyd die teachable spirit hê. En ek wil vir die Here dankie sê, een van my gunsteling tekstgedeeltes in die Bybel, is dit die gedeelte in 1 Timoteus 1, vers, vanaf vers 12 tot 17. Hy sê in vers 12, hy sê, en ek dank hom wat my krag gegee het, Christus Jesus onze Here, dat hy my getrou geag het en in die bediening gestel het. My wat vroeër een lasteraar en een vervolger en een geweldenaar was, maar aan my is barmhartigheid bewys, omdat ek het onwetend gedoen het in ongeloof en die genade van ons Here was baie oorvloedig met geloof en liefde wat in Christus Jesus is. Dit is een betrouwbare woord en werd om ten volle aangeneem te word, dat Christus Jesus in die wereld ingekom het om gelowiges te red. En dadelijk sal hy vir my sê, Freek jy jok, dit is nie wat daar staan nie. Nee, dit is nie wat daar staan nie. Hy sê, hy het in die wereld gekom om sondaars te red, van wie ek die voornaamste is. En ek wil net weer eens wie sê, dit is die apostel Paulus wat hier geskryf het. Hy sê, hy was die voornaamste sondaar. Maar daarom is aan my barmhartigheid bewys, dat Jesus Christus in my as die vernaamste al sy langmoedigheid sou betoon, om 'n voorbeeld te wees vir die wat in hom sal glo tot die ewige lewe, aan die koning van die eeue, die onverderflike, onsienlike, alleenwyse God, kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Dit is wat Paulus vir sy geestelike seun Timoteus geskryf het. En hy sê vir hom, luister nou maat, weet jy wat, eintlik van ons taal, God red sondaars, sodat ander sondaars gered kan word. God red jou nie net om hemel toe te gaan nie, God red jou, hy ruk jou soos brandhout uit die vuur uit, maar hy red jou, want hy weet, jy moet 'n voorbeeld wees, sodat ander gered kan word. Mense moet na jou lewe kyk en sê, jee, daai perd was verlore, daai persoon was, daar is geen manier, dat daai persoon tot bekering kon kom nie. Moenie vir my sê, daai persoon is gered nie. Daar is geen kans dat God kans gesien het om vir daai persoon nie. Nou ek is iemand wat van so iemand kan getuig. Ek is iemand wat kan getuig. Soos ek sê, my maand hierdie jaar was het 18 jaar terug, waar die Here Jesus Christus my pad langs gekom met een hand, toe ek vir dood in 'n kamer gelê het. En hy het my pad langs gekom en hy het my kom optel, sy liefde het my hart oorwin. Ek was vir dood daar, soos ek sê, vol drank, vol dwelms, my lewe was in stikke, my drome was in stikke. Ek was plat geslaan, ek het nie meer hoop gehad nie, ek was besig om te sterf, om eerlik met u te wees, ek het gestink. Jy is ingeskakel by jou Hartklop vir Christus radiostasie, Heartbeat FM.
en jy keer saam met my Freek Vermaak en my bedieningsvriende op ons program Basra. En as daar nou iemand is wat ek die afgelope paar weke, seker so 4 weke terug, het daar video op die internet begin draai van 'n man se getuienis. Nou het begin somme ex-moordenaar, ex-gangster, ex-satanist, ex-moslim, ex-ex, prys God vir die exe, maar en ek kan nie vir u sê hoeveel mense het hierdie video wil aan my toe gestuur wat op YouTube geplaas is deur 'n bediening daar in Kempton Park van 'n man met die naam van Okkie Fourie. En ons is vandag bevoorreg om al die pad van Durban af vir Okkie ontbyt hier by ons in die ateljee te Okkie, baie baie welkom hier in die Basra ateljee en is ons lekker om hier te hê. Baie baie dankie, ek is so bevoorreg om by julle te wees. Great man. Soos ek sê, jy weet, ek kan nie vir u sê hoeveel mense het vir my die video van jou wat op YouTube geplaas is, vir my gestuur en gesê, jy moet hierna kyk en jy en hierdie man moet by mekaar uitkom. Want soos ek aan die begin van die program gesê het, ons albei kom maar uit die wereld van misdaad en geweld, uit die onderwereld, uit sal ou nou sê, die hart van misdaad, die duivelse hart, daar waar daar geen genade is, die koninkryk van duisternis, kyk daar is net twee koninkryke, ja. Koninkryk van lig, koninkryk van duisternis, absoluut. En ons is so bevoorreg om hier vanmiddag hier op die program te hê, en ook hier, dat die luisteraars nou, jy kan luister op Heartbeat FM, en ook jy kan kyk op Heartbeat TV se webkanaal. Baie dankie. Okkie het nou, soos ek sê, op die video sê, ex-gangster, ex-moslim, ex-moordenaar en ex-ex-ex. Okkie is nie gebore as 'n gangster nie. Nee. Okkie is nie gebore as 'n moordenaar nie, hy is gebore as 'n dwelmverslaafde nie. Okkie was gebore 50 jaar gelede. Ja. Waar? Ek is gebore in Kreersdorp. Ooh, kom aan die Willewest ook. Kom van die Willewest af, ja, ek is op die Willewest. Ek wil net twee mense sê baie baie dankie dat hulle die tyd gevat het om na die getuie te luister en te kyk en ek is so dankbaar vir die Here om harte aan te raak. So baie dankie vir die wat tyd gevat het om een of my videoetjie te kyk en na die getuie te luister. Man, ja, ek kom van die Wesrand af, ek het op die Wesrand groot geword en ja. En dis waar die seker uit hulle Weste streek weggekom het. Jy was self op die Wesrand. Ja, nee, daar is 'n plek van waar ander manne gebreed word. Ja, hele ander nasie, hele ander nasie die Wesranders. En jy het sommer van jongs af, van kleins af, ek ken 'n bietjie jou storie. Ja. Van kleins af nie baie weelde gehad, nie baie rykdom nie, was maar nee. Arm gewees. Ons het genoeg gehad, maar ons het maar arm groot geword. En ek was in 'n arm gemeente gewees, maar reg rondom my was al baie, baie geweld gewees. Geweld ja, en survivor. Ons was survivors gewees, weet, ons het al in Leipards Vlei groot geword, en weet, my bure was Jimmy Abbott, en Botma broers en ja. Jy weet, so daar was altyd een of ander ding wat gebeur het terwyl ons groot geword het. Altyd aksie. Ja, altyd aksie in daai area. Nou ou Jimmy het altyd, hy sê altyd, hy was sy bynaam op skool was ou James Brood, want hy het die ander kinders se brood so gesteel. Amen. En jy was maar soortgelyk, né? Nee? Ja, nee, ek het sal, jy weet, my maale was, ons het arm groot geword, so jy weet, jy daai heel graan brood gekry wat nie soos vandag se is. Hy het altyd uitmekaar gekom, ja, ja, en hy was die goedkoopste brood. En dan natuurlik weet tomaties het ons gekry by die mense en dan het jy nou daai pap tomato broodjie en dan kom ons sit die kind langs my hier so met 'n polony en kaas broodjie met 'n boksie smarties en dan ek het gou uitgefigure ek is groter en sterker so ek was 'n boelie. Ek het hulle toebroodjies gesteel, maar dit begin met toebroodjies en toe word dit al bastos en horlosies en wow. Ja, ek het weggekom met die toebroodjies en gesien die ouens is bang hulle strei nie veel terug nie, so. En jy dink dit wil sê oor die naweek vir een van my seuns ook, jy weet jy dink jy kom daarmee weg. Ja. En dan dit is of dit vir jou, jy voel dit raak vir jou makliker, vir jy glo dit raak vir jou makliker. Dis waar jou verslaving begin, want jy is klaar verslaaf aan daai tipe van, dis die skelmgeit, maar dit is ook die krag wat jy het, want mense is of te bang om teen jou te praat, of hulle wil net nie met jou yes, doen. Yes, ek hoor jou. Ja. Nou, jy sê jy was 'n boelie, ek het nou besig met 'n dokumentêr oor my storie, en een van die ouens met wie ek onderhoud gevoer het, of onderhoud gevoer het, wat saam laerskool, en wie weet, dis amper 40 jaar terug, wat ek vir Aard laas gesien het, of met hom gepraat het, ja. Het ook om die eerste keer kontak, toe sê ek vir hom, jy sou Aard, onthou jy my? Dit is Freek. Sê, ja, natuurlik onthou ek jou, en ek sê toe vir hom, jy onthou my seker, want ek jou seker ook geboelie, en hy sê vir my, nee Freeka, jy het my nie geboelie nie, jy het die ouens geboelie wat my geboelie het. So, ek onthou specifiek in my lewe, ja. Precies, ek was gekies as hoofsien in die laerskool, en een baie, baie goeie vriend van my,
wat van klein jong ouderdom af saam met my eers altyd aaspan gespeel het, 'n belowende speler gewees, sê eendag voor 'n klomp kinders vir my, ek kan nie glo dat jy gekies as hoofs nie, jy is die armste kind in die skool. Sjok. En daar het ek seer gekry. Daar is ek gekwes. Ja. En ek kom daar op 'n ander geleentheid, met die Kruimeweek, laerskole, finale proef in Johannesburg. Ek is in die A-span, ek is kaptein van die eerste span met die skool. Ek gaan Kruimeweek toe. Weet, ja, ek het, ja. Dit was vir my, die dokter toe ek die dag gebore word, gesê, gaan sprong ook ook. Amen. Toe ek die dag voor die finale proewe, hardloop ek in die peller op die skool, so hankies op Noordlaerskool, en ek sny my voet onder met 'n stuk glas oop. En ek, hulle sê vir my, speel môre, al speel jy net 10 minuut, dat jy net op die veld is, dat ons aan my kant sê, was daar, dan kies ons jou. Ja. En weet jy wat, toegedraai met pleister en alles, maar dit was net, was 'n groot sny, en ek het probeer speel, en ek het regtig opgegaan, maar dit was seer, en die gras het selfs nog deur die pleister gekom, in my, en ek is toe af, maar op 'n stadium, toe ons so speel, sien ek, hier staan die keerders, jy weet nie, jy moet my altyd as iets nice doen, omdat hulle jou nommers sien. Ja. En ek sien die keerders, en ek sien daar staan een man by hulle, en hy lyk soos of een Springbokbaadjie aan het. Sure. En toe die spanne uitgelees word, toe word sy seun sy naam uitgenoem, en nie myne nie. Ai, ai, ai. En ek sê vir myself, as ek in die hoërskool kom, gaan ek sy nek breek. Want hy gaan kry week toe, en ek moet by die huis bly. Want papa was 'n Springbok. Ja. Sy pa die keerders geken. Sy pa het basies, ek wonder of hy skaap of wat op die spit gesit het. Ja. Waar het Okkie voor die seer gekry. Wat het gebeur dat ook hierdie mens geword het? Want jy is nie so gebore nie. Ja, ons word in sonde gebore. Maar om so mense word, sal die mense later sal hoor, wat het in Okkie se lewe gebeur? Weet jy, ons vandag weet, dit is 'n gees van armoede. Yes. Jy het nie, en mense kyk neer op jou. Jou maatjies kyk neer op jou. En al is jy in die armste skool, in die armste gemeente, jy staan nog steeds uit. En, my ma en pa het geskei, en my pa het vir hom 'n familie gekry met 4 goeie seuns, en het was soos 'n instant family. Maar nou basis hele vervanging. Ja, hele vervanging. So, ek het hulle my hele lewe gehad vir geen rede, as behalwe dit nie. Want hulle is eintlik onskuldig. Ja, hulle was heeltemal onskuldig geweest. Dit was my haatdraandheid oor hulle. Ja. Hoe kom my pa my los en dan hierdie ander seuns vat? En weet jy, hulle is nou die kykers wat weet, is daai kinders wat, as hulle rugby speel, is hulle die kaptein. As hulle kriket speel, is die kaptein. Nou weet, hulle kan net niks verkeerd doen nie. En jy is nou nie so nie. Maar ook in die skool, in daai laerskool, nou is jou ouers geskei. Hoe mense, maatjies mag nie meer met jou speel nie, is asof jy pokke het, jy is melaas. Jy want daai jare was skei nog. Ach, skei was verskriklik, so, ja. Jy waarskynlik as jy hierdie rooikop stiefkind, niemand wil met jou iets te doen het, jy het die maatjies nie. Ja, jy word nie uitgenooi na huispartytjies nie, want jy het nie pa, jy weet, en nou word jou ma, jy waarskynlik die grootste hoer in die dorp, want sy is nou enkel, so sy word ook nie meer uitgenooi nie, en dit is absolute nonsens wat gepraat is, maar jy is 'n kind, en kinders dra stories. Ja. Dan begin die kinders vir jou goed het is, ja, en dan, jy weet, nou word jy opgepik, so, nou word jy rarige boelie. Wat doen jy? Jy kan terugkrimpeer, en heeltemal introvert word, of as jy die arrogantie het wat ek het, het ek net groter gegaan en meer beginne boelie, en meer agressief gegaan, want daar die haat het oorgespoel. Yes. So uit jou seer moes jy anders seer. Uit my seer het ek lekker gekry, sê my anders seer. So as ek jou te na kon kom, of ek jou kon seer maak, of ek kon lelik met jou wees, en weet jy, almal sal nou vir jou sê, yes, jy is fantastisch, dan sal ek iets krim jou af te krak. Yes. Jy weet, dit is sê vir my, toe het ma, jou ma nou, jy mekaar geraak met iemand, een boyfriend, en wat gebeur toe? Wel, ek was so 14 jaar oud gewees, 13, 14, toe my ma een verhouding gehad met een ou wat verskriklik baie goeie karate en goed, as hy was nou net die man in die plek, en een aand was allemaal gesuip gewees by ons huis, en ek was standaard net in begin van standaard 6, rarig op een broos gestaan in my leven, jy het nou nie hierdie pa nie, jy het niemand om jy te verdedig nie, hierdie ou kom toe in die kamer en hy wurg my en hy verkrag my. Nooit. En hy was 'n Christen, hierdie man was 'n kerkmens, hy was ek kan nie sê 'n jeugleer nie, maar hy was 'n vooronstaande ou, voor in die kerk, hoge bybeldraande ou, hy het in tale gebid, en het was, jy weet, dis daai, jy weet hy,
En ek het op baardig staan, my ma het vir my enige brief gewys. Sy sê, ek het in die hoërskool, toe ek in die hoërskool kom, het ek die hoof aangevat en vir my brief geskryf, want ons het nie genoeg godsdienstklasse gehad nie, ons het net godsdienst eendag een week gehad. Toe spreek jy die hoof? Toe spreek ek die hoof van dat ons meer godsdienst met, en dit was standaard 6 gewees. So ek was al right geweest, maar ek het weet die Here is daar in dit, en toe hierdie Christen my verkrag, toe draai ek teen alles wat Christen is. Toe haat jy Christen? Nee, net Christus nie, Jesus begin haat. Rechtig, ja. Jy, en hoe weet jy, ek dink die duivel is so lustig, ek gee hom geen kracht, nee, ja. ek noem hom maar net die enemy, maar oorals waar ek in my leven gekom en daarna, het ek net hierdie valse Christen ontmoet, weet, hierdie, ja. Hierdie fikers, hierdie halleluja, en jy het, oh, jy met die Here nodig, jy het die Here nodig in jou leven, hierdie maar jy het ook daar staan in prentjie van hierdie man, so allemaal is nou soos hy. Allemaal is hy, ja, ek weet al hierdie Christene is, hulle is die ach ja, jylle preek een boodskap, maar jylle lewe jylle ander boodskap, sure. Jy weet, so. Ja, ja. En dan, omdat jou gestel ingestel op is, dan soek jy die Christene, so jy gaan na een nachtklap toe, en dan kyk jy, oh, maar daar is die Christen, so jy sien nie die mens nie, jy sien die voorbeeld van Christus. Die vertegenwoordiger. Ja, so die associatie kom dan, kyk, jy sit jylle in die nacht, of so mee met ons het in die nacht, ja, ons ja, verseker. Hoeveel Christen het saterdag aan blink gedrink, maar sondagoggend dan is hulle hoog op in die kerk, dan is hulle Christen tot donderdag aan, dus die eerste stripshow is, dan is die dominee ook sommer. Ja, wel, oké, okay, ek is die eerste een wat ook sê, jy weet, die jare, selfs soos jy sê, selfs bouncer in die klaps was, en beklei het, en al die dinge gedoen het, as jy my gevra het, wat sy God loof of godsdienst, ek weet sê Christen. Ja. Absoluut, yes. Ja, so ek was die type ou, ja. Nee, ja, no, ek was jyself, dit, want nou staan mense voor jou, so dit was vir my makkelijk, en vir alles Christen in my gevraagd, vir hulle sê, ek is een Mohammedan, ek is een Moslim, want dan krijg jy dat een reaksie het eruit, en in die oomblik as hulle met my begin argumenteer, dan begin ek nou vir hulle bybelversies te gee. So, okay. Ek het soort van die bybel gelees, om Christene te pik, want my God was hierdie, was Allah, jy weet, hy is een groter God, en jylle dien drie God, jylle kan jy sê een mind opmaak, nie. Jy en nou, natuurlijk is jy agressief, en ja. Hulle is ook maar bang vir jou, jy is een groot man. Jy is een groot man, en jy het nou net op jou so kopie buiten gespring, so hulle wil nie verder met jou praat nie, maar jy is fake, want nou sit jy vir my, ek moet moeres om jou kerk te kom, maar jy is getrouwd, maar jy sit hier met een ander goal. Ja. So dat het, my perceptie van Christene was hierdie fake. En dit maak dat jy nou, soos jy sê, op eindige nachtklaps begin werk, en nachtklaps as uitsmijter, bouncer, ja. Begin beklei, lewe toe nou die lewe van in die duisternis. En ja, intussen het sien jy nou hierdie klomp, wat ook nou die titel, wat God kom met hulle lippe eer, maar hulle hart is ver van hom af. Dis reg, ja. Wat gebeur toe na school? Maar ek is daar achter die school, ek is baie mooi gevra om die school te verlaat. En ek het, omdat ek groot is en ek kom baie goed beklei, het ek beginne werk, ek het gewerk as een waiter, om my geld te maak, om my matriek te maak in die technikon. So jy wou matriek maak? Ja, nee, ek wou. Ons het dit nodig gehad, moet daar uit, en jy kon niks doen sonder die matriek. Okay, jy was nie, as 12-jarige voor die verskrikkelijke ding met jou gebeur het, verkrachting. Wat was daar op daar met jou droom? Wat wou jy word? Ek wou polisman word. Wat? My familie, my ma's familie was in die polisie, my broer was een polisman. En natuurlijk, ja, dat was nog baie respect vir die polisie. Die polisie was, dit was die eer en die status. En, jy weet, so, ek wou militant gewees het, ek wou dit gedoen het. Ek wou eindelijk geprokureer geword het in die SAP, om, sure. Weet, om polismanne te verdedig. Want ek weet waar my broers deurgegaan het, my ooms deurgegaan het, en sake word nie van die wereld. Ja. So ek wou dit goed, dit was my mindset gewees. En toe die ding met gebeur, toe ek heel te moeten gesag, want ek kon nie met, ek kon my maatpolis man vriende gehad het, oorgekom het, en ek het net die hele drang, en toe ek nou in die onderwereld begin, kon ek sien hoeveel corrupte polismanne was. So toe ek nou hier die hele omdraai gehad, en toen alles begin draai het, en toe op die stand, ek het nou gaan werk as een waiter, om my schoolgelde te betaal, en na ure, en ek staan die ochend in die kombuis, en die chef het seer gekry, en ek gaan help om toe, ek gaan die kos reg maak, en hy sê vir my, ek nie blij so met die hele dag, en nou kook ek die hele dag aan die hotel, en ek dacht dit is nice, en miskien moet ek een chef word. En die aand moes ek, op die 31ste vloer van hierdie hotel, was daar een nachtklap gewees, met die naam van Raffles, of the Southern Sun. Is dit toe in Durban? In Durban, ja. Ek vat toe die koos wat hulle bestel het, op na die nachtklap, en toe ek boek kom, toe is daar klomp ouwens wat die bouncers pak gee. Toe begin ek met die ouwens te betlei, en toe, toe begin die chef beklein. Ja, toe geef my die werk as die hoofbouncer.
En dit baie meer geld gemaakt. En toe jy nou die status en allemaal is bang vir jou en jy kan nou betwijf. En toe voel jy is iemand. Ja, toe is jy nou het important. Jy nou identiteit. Ja, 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 ja. En toe, mense, toe die gang my geapproach. En daar is ek 16 uit, ek word amper 17. En in hierdie nacht was daar van die grootste gangsters gewees, so daar kom Jolid, want dit is een 5-sterre hotel. En het was een statusplek, het was een soort van, die wie van wie was in Durban kon na die plek toe kom. Ja. So toe sit hulle daar en toe approach hulle my. Toe word ek een gangster. Op 17? Op 17. Ja, hier is baie luisteraars wat luister, ja. Wat sommer dadelijk hoor, ja, en jong mense, jy is selfs al klaar vastgevang in die goed. Ja. Want soos ookie sê, en ek kan getuig, jy weet die gang lyk vir jou, dis wat kan vaar word. Hulle verstaan my, hulle judge my nie, hulle gaan my nie seer maak nie. Ja. Jy is ingeskakel by jou Hartklop vir Christus radiostasie, Heartbeat FM, en jy kuier saam met my Freek Vermaak en my bedieningsvriende op ons program Basraak. Okie, jy het nou met ons gedeel voor, vroeger in die program, van die seer in jou leven wat gemaakt het, hoe jy uiteindelik in hierdie gang betrokke geraak het. Yes, man. Nou, een van die goed wat ek weet, jy raak nie net deel van die bende nie. Hier, ons het nou gesien, jy kan beklei, ja. Jy is nou ou wat, wat die ding, die pap kan dik aanmaak, jy is nie bang nie, jy is agressief, jy is soos een type van een enforcer, ja. Jy is al veel vuil werk doen, jy was bereid om het te doen. Absoluut. Vir peanuts. Absoluut, vir niets ook. Ja, net om deel te wees van iets groter en, ja. Weet jy daai, van, jy is awesome, yes, jy weet, hulle laat soveel rook in jou, en hulle rat jou rechtig, hulle sit jou op die troon, ja. En jy miskien kom jy van niks af, en nou is jy op die troon, en jy, yes. As jy praat, dan gaan ander ons te werk, en hulle is bang vir jou, so ja. Dit is die vrees, so jy raak verslaaf van die, om kracht. Die vrees in mense te, die kracht, ja. Ja. Jy raak verslaaf daaraan, en dan begin jy rechtig groter en groter gaan, jy wil, sterker. Die volgende ding wat jy doen wil meer vrees aan Jan wees as ja. Die vorige ding, so dat jy standaard kan skep, moet nie met my sukkel nie. Maar dis is die skare wat jou oplos, vir dit wat jy mense seer maak. Ja, dis anders soos jy. En toch, is dit nie verkeerd om verslaafd te wees aan mag nie, kracht nie. Absoluut. Want ons is geskapen om te heers. Ons is geskapen om baas te raak. Ons is geskapen om een leven van oorwinning te leven. Om God het een mandaat van die mens is, wees vrugbaar, vermeerder en vul die aarde en heers. So, en dis kom ons nie daarvan hou, dat iemand anders te vir my moet sê, wat ek moet doen nie. Wat jy moet doen, ja. Yes. Jy raak die deel van die gang, en dat toch in gangsterism, in bende activiteite, gaan daar iets van jou gevra word om te doen. Ja. Wat word van jou gevra? Ok, daar is, dit hang op wat jy in die gang gaan wees. Ja. Jy kan een soldaat wees, of jy kan in beheer wees. En om een gesagpositie te kry. Somme dadelijk. Ja, om dadelijk moet gesag, dan moet jy moord pleeg. So, jy moet iemand uithaal, en gewoonlik, weet jy, jy kry baie groter gesag en mag, hoe meer innocent die persoon is. So, as baie keer, dan kyk ek na programme, in TV-programme, en luister wat die mense sê, oor hierdie onskuldige kind wat, net op die Kaapse vlakte vermoor is. Wel, hy onskuldige kind is vir tyd keer deel van die initiatie, ja, om een rang te kry. En dit is die vieslike kant van dit. Maar toe moes ek moord pleeg om daar die positie te kry. En dit was vir my baie makkelijk gewees. Dit was vir my eindelijk te makkelijk gewees om daar die volgende stap te vat. Ek was so reg vir dit. Ek geweet wat vir my verwag word. En ek het toe achter die ouwe gegaan dat my verkrag het. En dit was my, so my bende het, hulle julle sal nou weet, maar op daar is dan met hulle gedink, het is een innocent life, het is net een random gewees, maar het is een calculatie gewees. Blatante ja, wraak. Dit was wraak gewees, dit was vir my een healing op een manier, as ek het kan verduidelik, weet, dat het my heel gemaak, om daar die kracht wat daar die man oor my gehad het vir soveel jaar weg te vat van hom, of maar nie dit weg te vat, maar om in die lewe te rik, dat hy nooit weer met iemand anders te doen nie, so, dit was en my toch, absolute vraag. En toch weet ek in jy vandag, dit was nie die antwoord. Absoluut nie, nee, dit was nie juist die begin, dit was die gateway. Wat is die gevolge van jou keuse wat jy daar gemaakt het? Dit was net die hek wat opgemaak is van hierdie
verwoestende leven. Dit was die gateway geweest. Dit was die intro geweest. Want die eerste een is veronderstel om jou te spook en jy is veronderstel om jou kop te verloor en jy doen nie. Jy soek die volgende en dis waar die verslawing vandaan gekom het, daardie. Want die verslawing, jy moet nou help om met die goed te koop. Ja, nou moet jy met die ding beginne koop. So nou, wat doen jy? Okay, die makkelijkste ding is sigarette. So jy begin. Ek gee nie om wie begin met drugs, maar allemaal begin met sigarette. Jy weet, en die dinge gebeur, jy is op school, en stil jou maas sigarette, jou paas sigarette, so nou is jy klaar dief, en hulle gaan jou vang, so jy is bang, jy kom weg, want jy het die sigarette gesteel, maar jy het al twee goeders verkeerd gedoen, jy het gaan stil, en jy het beplan, en nou het jy begin rook, en nou rook jy, en jy probeer die skelm rook wegsteek, maar hoe makkelijker te word om te rook, hoe makkelijker raak jy verslaaf van aangoed, want nou soek jy sterker, so jy raak sterker sigarette, en dan werk dit nie meer nie, en dan is dit nou ander goed, dan van my was dit dagga. Maar nie by die dagga geblei nie? Nee, ek is op einde volslaaf heroïne gewees, ek was op kokain gewees, ek was op ecstasy, ek was verslaaf in morfine, my absolute alfa en omega op de aastrein van drugs was, en dit is vieslik om het so te sê, maar dit was, van my was het morfine, tripeline, enige vorm van my sien, ek sou dit inspuit as ek, dit is recht, ek was en natuurlijk want hy maak jou nam, weet en natuurlijk drank was nou die, drank was elke dag, drank was stapelkos, dit was nie, jy is mis nou nie verslaaf nie, want ek kan dit beheer, ek weet wat ek gedrink, ja, so maar, enige tyd op, ek sê altyd vir mense, ek was verskrikkelijk lief om te drink, ek het gedrink om dronk te word, skep een geleentheid om te drink, drank proe nie lekker nie, nee, dit is waar, maar ek het, seker een liter op een dag, en de kast liters word al week, man. En ek weet, omdat ek nou self daar was, eers as politiebeamte, daai jare wat jy nou so in die nacht taps en goed, was ek in die politie, en ek was nou op een eenheid, ons het bykie daar oor gesels, wat nou die ou was, wat jou so gaan hand het, en absoluut, jou in die samenleving. En teendeel, jy was by een van ons klap, toe jy nog een polisman was, toe jy. En, dis, wat, jy is toe nou ook in die tyd getrouwd, die jonk het nou, obviously met die misdaad, wat jy begin lewe in die lewe van misdadig, een georganiseerde misdaad, waar goed nie net gedoen word, nie, het word beplan. Dis reg, ja. Is jou geld status, jy het begin geld maak, jy het baie geld maak, ja. Uit misdaad, alles is uit misdaad, en en natuurlijk, niks, geld is eerlijk verdien nie, elke sin wat ek gehad het, is soort van oneerlijk. En toe gebeur ook nou in die tyd iets, baie ergs in jou lewe, jou seun is oorlede. Dis reg, ja. Wat ek het my eerste huwelik, het ek 'n seentjie gehad, en ons is te jong gewees, ons het vinnig getrou, en toe die ma van my seun een aand gegaan en gaan drink, en my kind was in die kar, het het sy dood vir ongeluk met die kind. En hy was 4 jaar oud? En hy was 4 jaar oud. So daar die verlies in hy, want dit is my bloedlijn, dit is al wat ek gehad het, ek het nou nie, dit is my erfenis, maar ek het so seer gekry met daar die huwelik en met daar die kind, dat ek, besluit het, as ek ooit weer met trou, gaan ek met iemand trou wat klaar kinders het, en ek wil nie weer kinders heen nie, want een, wat met my gebeur het, as ek kind, my pa het aan een familie gekies, so ek wil nie eens gehad, my pa moes een bloedlijn heen nie, so ek het net besluit, ek het hier goed is nie, die kinders werk nie vir my nie, die huwelike werk nie vir my nie, so los dit ook net, so ek het nou sommer ook net wegblijf van daai goed ook af, so toe maak ek sommer net vir my hoereis oop, toe ek nou een groot bordeel gehad en begin een vrouwmense het verkoop, want ek was kwaad vir vrouwmense ook. Jy is kwaad vir vrouwmense, dis die ding. Dis reg, ja. En obviously, ou doen het nie net nie, maar nou maak jy jou geld uit, vrouwmense vir mans, vrouwmense, skippers, al die dinge. Dis reg, ja. Maar, jy het obviously was jy ook nou toe tronk toe. Dis reg. Hoe lang was jou vonnis, hoe lang is jy tronk? My totale jaar in die tronk was 12 jaar. So. Ja, ek het 12 jaar van my lewe in en uit die tronk spandeer. Ek is gearresteer van, weet jy Frikka, daar is seker nie een wet in ons land wat ek nie verbreek het nie. Ja. Weet, ek was lief daarvoor. Weet jy, ek sê vir mense, ek was nie tronk toe om straf uit te doen nie. Ek het gegaan om te leer. Ek het gegaan leer by ander ouens, waar is jy gevang, hoe het jy daar die man te verkoop? Is dit amazing, jy gaan leer by ons wat in die tronk sit? Ja, jy gaan sit by die ouens, jy luister, waar is hulle gevang, hoe het hulle gedoen, wat hulle hierdie, waar is die contact, so jy gaan leer, en man op twee is, jy moet onthou in die gang ook, elke keer as jy straf gaan uitdien, kry jy beter posiesie, beter gesagsposiesie, so, en dan begin jy, nou daar binnen ook,
dis een familie binnen een familie, jy weet het, so dit is een hele ander lewe daar, en maar selfs daar binnen is dit alles oor krag en mag. Ja, nie meer die skrik bewind voer. Dis reg, ja. So, dit was my eer om dronk toe te gaan. Ek was heel praat. Ek sal vir almal sê, ek was nie dronk. Ek het nooit weggesteek dat ek nie dronk. My familie het van iemand gesê, ek is nie dronk. Hulle was skam. Maar nie vir my nie. Dit was vir my soort van, alweer nog een keer opgegaan daar. So, en toe, okay, toe kom jy by een plek waar jy die baas is. Jy is nou die Madota. Die senior enforcer. Jy is nou die enforcer. Jy het hoeveel manne wat onder jou is, manskappe? Want ek was deel van 'n organisasie wat net oor die 23, amper 26,000 members gehad het, maar 23,000 confirm, en dan was dit 3,000 prospects, maar ons het 26,000 in totaal gewees, maar ek was die senior enforcer, so second in command. Dis nou in oor die land? Ja, oor die land, en in Durban het ek 400 soldaten gehad, en elke soldaat het weer tussen 60 en 80 mense onder hom gehad. So. En hierdie ouens as Okie, of daar heeft hy jou naam, OJ. OJ, ja. As OJ gesê het, gaan en maak dood, hy het gedoen, anders te sterf hy. Anders te sterf hy. So, dit wat jy, you can't lead if you can't do it. Yes. As ek nie kan doen wat ek vir jou gesê het van doen, dan kan ek jou vir die opdracht gee. So, ek moet uit ondervinding, so hulle weet, jy kan moord pleeg, hulle weet, jy kan nou so kop in mekaar slaan, jy kan karre steel. Jy kan het self doen, so dit is waar jy in specialiseer. Saai, nee. So, jy is heel tyd op vrees, jy staan in die oog en dan gaan sit jy vrees, en as hulle nie gestraal nie budget gemaakt, en dan baseball bat ek aan manne in 'n gele pak, en hulle word rechtig seer gemaakt, want hulle moet leer. En hierdie 400 of wat, of al manne wat onder jou is, almal van hulle is gijslaars van hulle verlede. Almal van hulle. Jy hulle doen nie net wat hulle doen. Nee, daar is geen innocent gangsters nie, hoor. Ja, niks nie. Dit is almal skuldig bevindere is. En die ouens wat jou soldaat is almal wat uit die tronk het is. Yes, of selfs klaardronk, want hy kan nie die posisie hee, as hy nie, al is het net 5 of 6 maanden, maar jy het die isolasie van die tronklewe achter jou. Jy het die choppie. Ja. Jy weet, jy hoef nie een nommer te wees nie, maar jy het die choppie. Jy was daar gewees, ja. En nou is jy weer getrouwd, of sommer net so vir my blyplek in die hande te kry, jy en ja. Jackie, en een aand, toe gebeur daar iets met jou, jy is aan die drink en toe sê jou hart. Ek was so verslaaf gewees op die einde, dat baie dinge in my lewe gebeur, waarvoor ek en jy gepraat het, wat ons nog nie publiek kan maak nie, want ja, ons nog hofsake wat aanhangende, so ek wil net die publiek met weet, ons steek niks weg nie, maar daar is sekere hofsake wat nog steeds aanhangende is, en ons is bezig daarmee, so die informatie wat ek hier vry maak vir mense, wat goedgekeur is dier die staat, is goedgekeur is goeders waar ons kan praat, ja. Dit is naam en goeders wat ons mag noem, ja. Maar daar is baie goeders wat nog in afhangende hofsake, so verder in ons in die journey sal al nog meer goeders uitkom. Ja. Maar ek het toe beginne regtig ernstig drink en gesondheidsprobleme opbou. Ek en my niere was besig om te gaan, my rug was op 18 plekke gebreek en gekraak en tot op daai stadium, hoeveel keer was jy geskiet, saaf, wat jy raak geskiet is? Tot op basis 3 keer. Ja. Ek is in 3 verskillende voorvalle gewees. Ek is 18 keer met 'n mes gesteek in Brits in 'n bots hijacking, die ouens my. Ek het weggekom met al die geld en nog hulle geld ook. Yes. So. Nee, want iemand het my met jou gepoor, die video wat op was, toe stuur die persoon vir my, toe sê, jong, hierdie man, jy moet hier kyk, hierdie man het 9 lewens, hy is soos 'n kat, hy het 9 lewens, so. En ja, toe sê jou gezondheid, het my gezondheid, ek was so verslaaf in morfine en slaapille en drugs en ek het myself stikkend gedrink elke dag, my lewer was besig om in te pak, my vel was vrot, ek was vrot, ek was regtig besig om dood te gaan, en een aand die 17 April 2006, toe ek 'n massiewe hartaanval, toe sterwe ek in my huis, terwyl ek drink en gedrak is. En, jy sterf actually, jy sterf dood, as jy in jou lichaam, ek was in my lichaam, hulle het gekom, ek het die out-of-body experience gehad, ek kom sien my vrou op my lichaam lê, en hoe sy huil en bid, en hoe mense oorkom na huis, ek was dood vir 90 minute. 90 minute. En jou out-of-body experience, sal nou sê, wat sien jy, wat jy beleef? Ek is nie jimmel toe nie. Verseker nie. Is jy toe ja, bang? Is al vrees? Want jy weet, is die dood dan die oordeel? Ek het 'n peripheral vision gehad, want ek het nou so in my sitkamer gestaan, my lichaam het hier gelê, my vrou het op my lichaam gelê, en sy het my altyd vasgehou, en ek onthou, sy het gesê,
moet my nie verlaat nie, ookie moet dit in my doen nie, moet dit nie doen nie. En weet jy, die geheel, ek wil wegkom van dit af. En obviously, ek was nie in die hel nie, maar achter my, Freek, was die grootste, diepste, donker, dreisende, vreesaanjaande stilte. Maar jy was bang vir niks, maar daar was jy. Dit was dood. En weet jy, ek het 'n keuse gehad. Ek het deeltyd gevoel, ek kan terugstap in die donker tyd. Maar daar is niks geit nie. Daar is nie, daar is Godsverlate, dood, een stilte wat oordonderende dreisende, vreesaanjaande, verskriklike, donker, swart stilte. Niks, daar is niks lewe nie. Daar is niks. Dit is niks. As jy daar instap, is jy ook niks. Aan hierdie kant, in my huis, het my vriende al by mekaar gekom, die polisie was daar om die lichaam te kom verklaar, hulle het geweet wie ek is, en hulle het vriende gebel, en hulle het gekom, en hulle het gewag. En ek het gehoor hoe my vriende lag, en een van die ouwens het gesê, yes, ek het so 220 kilogram geweeg, en die ene man het gesê, hoe gaan hierdie twee jong manne, die twee maarmannetjes met die lijks waar, hoe gaan hulle hierdie ou uitdra? En het gelag. En ek nog dink, weet jy, ek's dood. Ja. En, maar ek het nou ook daai tyd, ek gaan nie in hierdie donker gat intrap nie, ek kan nie hier wees nie. En omdat ek 'n moslim was, het ek beginne, weet, gebede opsê en ja. Ek wil ergens anders en daar begin jy bid, nee, daar begin jy glo. Ja, nee, laat ek beginne en weet jy, toe God moes nou die super-Afrikaner, ou Steve Wolfmeyer, gebruik. En die liekie, the Lord is my shepherd, I shall not want. Yeah. Speel toe in my kop, en ek sê want dis my die amazingste van jou hele getuienis, nog wat ek gehoor het. Daar, as moslim, ja. Dit wat jy geglo het, ja. Allah en Mohammed, en ja. Als, was hulle daar om jou te help? Nee, nee, niks. Ek het daai gebode ges, daai, dis sekere soeraas wat ek kan sê, en waar ek kan spreek in het, maar dit was dooie woorde, dit was afsluit, terwyl ek in die geloof was, is het baie awesome, as jy die goed is ja. Piet, en jy is nou daar tussen die klomp, en ons bid en ons was, en ek spreek geen negatieve woord oor goed, mm-hmm. Maar dit was, jy was deel van een familie, dit was een acceptance, ja. Maar ek het nie, maar daar het gebede wat ek gesê het, ek het selfs Hindu en Tamil mantras gehad, wat ek gesê het, wat mense my geleer het oor die jare, ek het daar goed gesê, maar dit was dooie woorde, soos het my mond het kom, was er geen lewe nie, maar daar die woorde, The Lord is my shepherd. In daar die woorde het ek erken gegee, sonder dat ek het weet, want ek het nie een Bybel gehad, ek was nie een Christen, ek was nie Jesus kind, nie Jesus gehad, God gehad, daai God van God Jesus. Gelaster, het Jesus God laasterlik, ek het God laasterlik, ek het in Smitstraat ingestaan, en God opening getart, God van die Christene hoor, nie Allah nie, ja. God van die Christene. En daai God is jou nog steeds genadig, jy het nou gesê, een vriend van jou. Jy het nou gesê dat hy op die liedjie speel. Jy sê een vriend van jou, ons is nou bevoorreg, liewe luisteraar, liewe kyker, jy gaan nou hierdie man, wat in die kamer was, toe ookie sterf. Hy was jy toe, Abi. Ja. Wat sy naam? Shaba. Ja. Luister gauw wat Shaba sê, ek moes so bykie edit met Shaba sy dinge, maar hy het so die hart uitgekom, hy het sê ding soos hy hom sê, maar kom ons hoor gauw en kyk gauw wat sê Shaba, oor precies wat het hy beleef, toe Okkie dood daar in die kamer lê. Hey, this is how his vrou, he called us. We ride over there, man. They told us, hey, this is how we kick the bucket. As we double up over there, we came over there. Hey, it's about 1.5 hours, and so is laying over there, my bro. The people is trying to revive him, the people is crying. Hey, the people is shocked, hey, how this bro is laying over there. And now the paramedics was trying to help him, except when I tell you, I can't believe the O is laying down on the floor over there. My man is laying there. Next thing, the morgue van is coming over there. Now when the morgue van is coming there, hey, all the people is checking, hey, how are we going to pick this bro up? How are we going to lift this bro? Except when they came over there, except, hey, God bless that day, my man. There the man, he woke up, except. He woke up from the dead. The people got a shock that I also didn't know whether to run or to stand. Because the man is alive again. Praise the Lord. And there's the thing there, hey, man, praise the Lord. So he came right. There the O is sitting up and he's having a drink after that. They the morgue van and them don't know what to do now, whether to buy or to park for you. Hey, I don't know, except that's a miracle, my friend. I never believed that day, except. Jy is ingeskakel by jou Hartklop vir Christus radiostasie, Heartbeat FM, en jy kuier saam met my Freek Vermaak en my bedieningsvriende op ons program Basra. Prys die Here. Ja,
En ik like het hoe hij zegt. Hij zei, hulle het nie geweet hoe gaan hulle hierdie paard, hierdie lichaam met die vertrek uit dra nie. Ja, weet, jy praat mis uit die taal, jy praat die Saba. Ja, yes. En daar gaan jy, is terug in jou lichaam. Terug in my lichaam, word wakker. Word wakker. Allemaal jubel en skreeuw en my vrou raak die pad bijster en sy huil en jubel en ek kyk hier ons, ek weet mis nou nie hoe lang ek word, ek het maar net vir my nog een whisky gegooi en een sigaret aangesteek. Dadelijk weer whisky en weer sigaret aangesteek. Maar nou, toe die stem met my praat, toe vibreer my hele lichaam, want die stem, toe ek sê, the Lord is my shepherd, I shall not want, dat ek erken dat die Heere my herder is. Jy sien wat, toe David dit skryf, toe hy die lied skryf, die psalm, ja. Die geest van God het oor David gekom, en ek is oortuig daarvan, die geest van God het vir David gesê, David, ek is jou herder. Jy sal niks kort kom nie. Amen. Ek sal jou lei na waters waar rus is. En David het geskryf, die Heere is my herder. Ek sal niks kort kom nie. Toe jy dit belei, toe is die stem by jou, met die whisky, met die sigaret. Ek was dood, toe die stem met my gepraat. Ek was 90 minute dood, die lijkswa het al my lijk kom haal. Toe ek daar die woorde in die geest sê. En Shabbat sê, toe skrik die mense op tyd gehardklop. Ja. Nee, dat was geskrikkelijk. Die bloed het tot lag geaccumuleer in die onderkant van my lichaam was bezig om stijf te word. Ek was weg. Ek het wakker geword. Ek was niks, daar is nie skade, daar is die brein skade nie. Ek kan sit en praat. Yes. Maar daar het een stem deur my gepraat, Freek, daar die aand. Nou, wat? As jy woorde kon proe, dis hoe woorde sou proe. As jy woorde kon reik, dis hoe woorde sou reik. As jy woorde kon voel, as dit een gevoel had, dat jou hele lichaam is een met die woord, en die stem het gesê, you shall not want death now. En toe, word ek wakker. Tjo, dis ons verander is een program, bezig om te lewe, jy is nie bezig om te sterf nie, en jy het toe gesterf. Dis wat, ja. Sê gou vir my, en wat toe? Kon jy slaap die aand? Glad nie, ek het nog bykie gedrink, en so my ouds gekeir, en toe mense nou beginne weggaan, en niemand weet wat gaan aan nie, maar die ouds is, wil nie aan jou vat nie, niemand wil aan jou raak nie, my vrou was bang om aan my te raak. Ja, kan denk. En ek het nie een Bybel gehad nie, ek het nie Jesus geken nie, ek weet nie wat gaan aan nie, dat is nie so dat ek iemand kan bel en vra nie. Ek het toe gaan lê, en omtrent 10 uur die oggend het ek opgestaan, en ek loop toe kombuis toe, en ek is toe op daar stream verskrikkelijk dors, net dors. En ek gooi toe vir my dik whisky in. En ijskou soda water en ek haal een sigaret uit die pakkie en Jackie sê vir my, ek dink jy is een goeie idee dat jy nou drink nie. En ek sê, nie man, ek sal raad. En ek het die eerste slikkie gevat, toe ek die sigaret aansteek. Toe val ek om. Ja. En toe leek ek in my kamer in vrot soos een lijk vir 3 dae. 3 dae lang. Dat my bure en my vrou my lichaam gewas het, ek het gestink soos het dooie lijk. Jy kon nie beweeg nie? Kon nie beweeg nie, heeltemal. En weet jy, ek het die verskrikkelijkste dinge gedoen in my lewe. En in daar die 3 dae het al hierdie goeders soos een movie afgespeel in my geestes. Ek kon hoor wat ouers, ek kon nie pijn voel. Weet jy, ek het die verskrikkelijke siek ding gedoen. As ek iemand vermoor het, of iemand is nou bezig om dood te gaan, het ek seker gemaakt, ek sit op hulle borste en dat hulle my gezicht sien as die laatste gedoen, of hy nou vir sy ma smeek, of sy, en mense weet dat ek het dit al getuig in die hof ook. Ek wil gehad dat jy moes hierdie gezicht sien, hierdie haatdrane gezicht moet die gelaas gaan, ek kon voel wat daar die mense deurgaan, ek kon hulle vrees voel, ek kon voel hulle blaas gaan, ek kon voel hulle lewens uit gaan, ek het saam met ouers in ouers lewens gestaan by hulle grafte by hierdie kinders, ek het kon sien die grapjes wat ek vertel het van Jesus, al die vieslike goed wat ek in my lewe gedoen het teenoor Jesus en sy kinders, is vir my gewys. Daai 3 dae. Daar die dae. En elke nou dan het iets my so... Ek het gefrot. Frot soos een like, frot. Ons moes een nieuwe matras koop, ons moes nieuwe beddegoed koop. Jy kon nie daai reek, daai dooie frot reek uit my kry, vir 3 dae. En na 3 dae toe te pastoor, wat met my nou geleid na die Here toe, my gehelp het, en te verstaan oor hierdie ding, gaan een groot evangelist, hy stuur vir my een SMS, ek het nie eens een smartphone gehad, want dat is krimineel, is ons nou maar alles cheapies en trouwewees. Toe word ek wakker met die SMS wat die man van my gestuur het gehoor, ek hoor jy het gebed nodig, my naam is, en ek word wakker, en ek het gaan bad,
En toe ek uit die badkamer kom, toe snik my vrou bly net vir my kyk. En toch, wat gaan aan? Sy sê vir my, jy het kleer in jou oë. Want vir jare was my oë donker, swart. Ja, duister, donker, donker, duister. Ja, het ek nieuwe, oe van vensters van jou stem. Nieuwe kleer oë gekry en my stem het verander. Ek het een nieuwe stem gekry. Het was nie meer die diep donderende, vrees aan jou hande. Demoon wat deur my gepraat het, dis okkie. So OJ was weg, hy is dood, hy het gesterwe, lywe neergelê, Here aanvaar, wakker geword, 'n nuwe creation, 'n new creation, 'n nuwe mens. Toch het ek nie die sondagsgebed gesê nie, ek het nie 'n Bybel gehad nie, ek het nog steeds 'n Koran in my huis gehad, ek het nie Jesus geken nie, ek het nie geweet eers verstaan dat daar so 'n groot liefde is wat so onvoorwaardelik niks van jou wil hee, behalwe jou sonde. Ja, en nou wil ek vir jy, gogo, liewe kyker, liewe luisteraar, wil ek vir jy getuienis nog speel van iemand wat vir ook jy geken het in sy ou lewe. Wie is hierdie persoon gewees? Jy moes nou self met hom 'n onderhoud voer, hy wou nie met iemand anders. Hy wou nie met iemand anders aanbring, maar ons het gegaan met 'n span pastore, en ons het gegaan met die hoof van die polisie, en met sy prokureur. So, hulle staan achter my, as ons die onderhoud doen, ek praat met hom, hy antwoord my, maar jy sê sien, hy kyk heel tyd achter my, want hy hou hulle dop. Maar hy was 26, hy was in Dota gewees, en in die tronk? Ja, hy het my in die tronk ontmoet, ja. So, okay, hy word een bodyguard groot vir my vrou, vir Jackie, hy was nou Jackie's bodyguard. Hy het nou gekyk wie binnen is? Dis reg, ja. Sê vir my, sy naam? Harry. Harry. Luister gaan na Harry. I am making day in the prison. And I was doing my time and then you walked into prison. Yeah. And prison is a thug's life. You got to fight to survive. Okay. And you got to be a number one to be there. And OJ was one of them that he was not afraid of anything. Anybody, anything. All showed him respect. Okay. To say what kind, how is happening. So when the time he saw me, he said to me, okay, my man, you're right. So when OJ came out, he had his own gang. He was a hitter, killer, extortion, kidnapping, shooting, you name whatever you can do. If you say, OG, hello, he'll smack you down. You know what I mean? He just don't worry about you. He was a very, very angry and very frustrated guy. He was another kind of a man. Yeah. So then, in the last year, did something happen? Did you see anything changed in him? Yeah, you know what? It's a very big change to see him. I'll be honest to you, for a guy that tugs life, to be a tugs life and to change to be what he is now, is really a different thing. I thank the Lord, whoever is helping him, is something different, you know, in his life. He's helping people. I saw him going out, assisting people, praying for people. You know, that's sometimes I stand and look, I think to myself, is this the guy that I know? Or OJ, or Oki, I say, aye, man. You know what? If he can change, he make me change my life. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes. So we just want to say that, have you seen any healings around when he was praying for people? Do you see some sick people getting healed? Yes, I saw him one day while I was walking down Victoria Street. I saw him, there was a street kid, something wrong with his leg, and I saw OJ holding his leg. And praying for him. I don't want OJ when he's praying or what. So I saw the guy after a week or something. I see the guy walking in a corner and asked him, what was the story? Hey, the guy there, the Mulungu. That's what he said to me. Hey, the Mulungu, he prayed for me. He helped me. I said, well, that's good, man. Then I met OJ and I said, OJ, you know what? My man, praise the Lord that you are there today. Yes. Thank you. We're going to just pray for you and say thank you, Harry, for all the amazing work that you do, the lives that you touch, and may the Lord bless you and keep you, and that all your dreams will become a reality in Jesus' mighty name. Thank you. Love you, man. God bless you. Jy het geluister na Harry, 'n broer wat vir Okkie geken het toe hy in die gevangenis was, en hy het self getuig wat Okkie was en wie Okkie nou is. En Harry het ook by die Here uitgekom. Harry werk vir die Here. Hy is besig met ons. Is dit nie wat Paulus in die begin van die program wat ek gelees het, dat jy 'n voorbeeld kan wees sodat hulle gered kan word? Ek gaan daai versie by jou pouch hoor. Dis geskryf vir ons. Vir ons geskryf, ja. Ja, prys die Here. Jy is ingeskakel by jou Hartklop vir Christus radiostasie, Heartbeat FM.
en jy keer saam met my Vreek Vermaak en my bedieningsvriende op ons program Basraak. Ek wil net hê jy moet vir die luisteraars sê, toe jy by die huis kom nadat jy by die evangelis huis is. Dis reg. Yes, want ek kan dit so goed onthou, soos ek sê, is nou op 18 jaar, 6 maal, 18 en half jaar gelede. Maar die eerste ding was, ek kon ruik. Met al die dwelms en die kokaine wat ek in my lewe. Yes, sien dit was waar. Jy ruik anders. Jy ruik lewe, jy ruik vars, jy hoor die voels. Yes, die wolk het vir my so mooi gelyk. Dit was die mooiste blou. Die son was nog nooit so geel nie. Die ja. Die see was nog nooit so blou. Ek bly in Durban, so die see was nog nooit so blou. Ja, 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 alles is die skepping waar die humiditeit was fantasties. Dit was en dit is rof daar. Jy bly dieselfde, jy bly al soveel jare in die huis, maar ewesklik lyk tot die duvei is mooi. Jy weet, die gordyne is pragtig. Dit is net mooi en dit ja. En jy kom by die huis en jou vrou kyk vir jou en sy sê, "Wie is jy?" Dis hy, maar die oor is nou mooi. Nee, die oor is mooi en ek kon ruik en ek kon proe en ek het nie gesweet nie en ek het nie eens my krikke by my nie, want ek het nog met krikke geloop. Ek het my krikke geloop, my rug is heeltemal vernietig. Ek het, voor ek naar die evangelist huis toe gegaan het ek morfine gevat, yes. En ek het Voltaren in my bene ingespuit sodat ek kan loop. En ek is in sy huis en weet jy wat, ek het my rug het begin gesond word toe ek daar kom, want ek het uit die kar gekom om sonder pyn. Maar jy het gegaan met 'n verwagting. Ek het gegaan met 'n verwagting vir 'n nuwe hart, want my pa, hierdie selfde man het vir my pa gebid. En my pa moes gaan vir 'n groot rugoperasie en hy het die man gebel en my pa bly in Nelspruit. En hy het die ou gebel en gesê, "Luister, ek sal Durban toe kom dat jy vir my bid." En toe sê die evangelist vir hom, "Nee man, ek bid sommer vir jou oor die foon." Ja. Dis my pa gesond. So ek het gegaan vir die nuwe hart, want ek het besigheid, ek het werk gehad om te doen, ek het ja, jy het nou groot dinge beplan. Ja, ek het net groter gegaan na die onderwêreld. Ek was beplan om twee ander territories oor te vat en ek was besig om een van die grootste bordele in Durban te bou. So ek het net groter gegaan. Toe wil ek 'n nuwe hart hê, ja. En toe gryp die Here jou. Ja, toe die Here 'n heel ander plan met my gehad en die man het my daar het 'n boekie gelees. Oeg, ja, dit is hele ander ding. Die boekie, hy lees te veel uit Romeine uit. Met Romeine uit. En Romans. Ek dink, waar kry ek hierdie boek oor? Want toe ek nou by die huis, want ek is vars, want ek is niet, en alles is fantasties. En jy soek hierdie boekie. Pyn nie, en toe ek nou by die dokter kom, en hulle het alles uitgecheck, en ek is gezond, een nieuwe hart gekry, ek het nieuwe lever, nieuwe niere, ek is nie meer diabetes nie, ja. Ek het nie meer arthritis in my handen nie, my rug is gezond, alles is net fantasties. Krikke gelos. Ja, vel lyk goed, ek voel fantasties, ek voel so lig, ek het nie een las op my skouer nie, ek het net liefde en passie in my, en toe besluit ek, weet jy wat, ne, is daar die boekie so baie dinge kan doen, ne. Ek moet daai hele boek kry, want ja, hy het maar een paar verse, ja, hy het een paar verse uit Romeine gelees, nie die hele ding nie. Hy moet bijvoorbeeld sê, alles gaan te goede uitlief, uitwerk vir die wat God lief het, wat na sy voorneme geroep is, absoluut. Jy is meer as een oorwinnaar. Ja, toe, ja. En al die weet, en dis nie meer die heiden en die jood, en jy weet, toe dog ek, as ek daai boekie kry, ne, dan kan ek mos nou myself dokter, weet, my mindset was dit. Yes. As ek die boek het, dan kan ek mos nou net oor myself lees, dan kan ek mos om 'n groot okay, operate, ja. En toe vind jy daai boekie in die Bybel. Ja, dan ben ek 'n pastoor en ek vra vir die ouer hoe hierdie oud nou vir my gebid en ek is nou gesond en ek voel fantasties. Maar hy het uit hierdie boekie geloos in die naam van Romans, waar kry ek hom, man? Hy sê ag, dis in die Bybel, man. Yes, maar Okkie prys hom. Halleluja. Die ou Okkie OJ. Kom ons sê OJ. Ja. Prys die Here toe hy die dag gedoop word in die water, toe word daai ou mens begrawe. Heeltemal ja. Toe hy water uitkom, toe is hy beklee met die nuwe mens met Christus. Amen. Maar jy het nou gesê, Rikkie, vroeger in die program, daar is nog sake hangende, daar ja. Is, want nou, ja, ons hoor so baie wat ek was. Ja. Maar hier kom God en hy gryp jou in jou lewe, hy, soos Paulus uit, maar uit die duisternis uitgegryp. Absoluut. En hy het soos met jou ook, hy het soos brandhout uit die vuur geruk. 3 maande later het jy die voorreg om jou vrou, wat het gebeur? My vrou was 'n Romeinse katoliek, so sy het altyd vir my gebid, weet jy, ek soveel keer as ek voor in die huis kom van die Here in my pa se huis, dan bid ek altyd, Here gee haar nuwe nie, gee net nuwe nie, weet ja. van daai jare se vir beste part van 'n 29 jaar huwelik. Sy nou 30 jaar, 29 jaar het sy, maar sy het my oorleef. Sy het 29 jaar lang gebid. En sy het self getuig dat sy het geleer, daar is 'n goeie mens daar binne ergens. En
maar sy was 'n katoliek, so dit was nie die, dit is nie die, die Jesus nie, en ek wou dit met haar deel, maar ek het haar heeltemal uitgevriek, want dit is, jy is hierdie agressieve mens. Ek het agtergekom dat groot fout die dag, 3 dae, sy het met haar sis op die foon gepraat, en sy sê, dit is nou al 3 dae, was nog nie 1 keer kwaad nie. Ja. Nou meen, hoe sier, en vir hoe, iemand het sy hele lewe so was. Hoe verbrokken moes jy wees, dat jou vrou daar tel, wat jy nie kwaad is nie. Jy weet? En ek wil hierdie Jesus met haar deel, maar ek, dit was te veel van, want ek weet hulle vir my gebid dat die Here in my lewe kom, hulle het nie gedink ek gaan preek nie, hulle het gedink ek gaan ja, die wêreld gaan evangelize, ja red hom net, kom net sy lewe, kom net in sy lewe, ja. Here. En die dag toe die Here my vat, het ek nou met haar begin deel in dit, en weet jy wat het ek gedoen, die duivel het ons so te mekaar gesit, want dan begin jy beklei oor 'n koppie koffie in die oggend, wat verkeer gaan, en dit is die grootste struggle, want sy verstaan nie, jy weet, jy gee nou alles weg, ek gee net goed weg, en ek wil net met allemaal deel, en ek wil net allemaal praat oor hierdie Jesus, en sy verstaan nie, want daar is nie structuur nie, daar is nie hierdie, en ons doen toe een kursus van Bruce Wilkinson, How to Forgive Others Than Yourself. Sure. En hulle noem het nou 70 times 7, ek ding. Ja. En ons kyk toe die ding saam, ek en Jackie, en ek besluit toe, weet jy wat gaan ek doen, ek gaan een brief skryf, en ek het seker tussen 8 bladsye brief geskryf, met alles wat ek in my lewe verkeerd gedoen, name van vrouwens, van het jou plek, geken het. Alles, alles, een volle skulderkenning beleid uitgeskryf. Toe ek klaar is te sê, wat die is jou wapen. Jy kan het politie toevat, jy kan het prokureurs toevat, jy kan doen met het wat jy wil, ja. Ek wil hê jy met die goed weet, sodat jy weet my hart is skoon. En sy het vir Dani met my gepraat, en sy was skrikkelijk seer gemaakt, en sy het geheil, en sy was kwaad, en sy het die sondagoggend voorbij my gestorm in die badkamer met die brief. En sy het omtrent net halfpad gelees, en sy staan toe in die badkamer, en sy besluit, as sy my gaan vergewe, moet sy my vir alles vergewe. En sy skeer hom op, en sy gooi hom in die toilet, en toe sy hom flas, toe word sy gered. Sure. So sy is een kwaad vroukie in die badkamer, en het uitgekom een nieuwe kind. En ook jy, weet jy, hoekom ek jou vraag oor hierdie goed, want yes, ons word gered uit genade, en ons verdien nie om gered te wees nie. Ek, vir al mense soos ons, wat die lewe wat ons geleef het. Ja. Maar die Here se genade is so groot, en hy kom en hy red die mens, maar hy vraag van jou. Ja. Jy weet, ek het gedink, daar is baie mense wat my moet vraag, of vir my moet kom jammer sê. Toe sien ek die trokke, die treinwaans, van mense vir wie ek moet gaan jammer sê. Absoluut. En die ou bietjie wat ek moes maar eindelijk vryspreek. Amen. Dat in dit versoening gekom tussen jou en jou pa. Tussen my, my vir julle familie. Julle familie. Ja. Maar so sê, hulle het vir jou gebid om gered te word. Dis reg, ja. En toe begin die Here, en die Here roep jou voltyds. Jy moet nou begin getuig. Ja, nee, ek is daar is nie nou meer tyd vir wheel and deal en niks. Maar daai ou man het jou lewe uitkry, dis slaag. Dis oor. En jy begin, en dit, jy het ook genoem, wat vir my so amazing is. Dis een van die grootste redes wat ek altyd vir mense sê. Moenie vir my sê, daar is nie God nie. En die God wat ek dien is liefde. O ja. Want daai haat wat ons in ons gehad het, daai dat dit weg is en jy kry jammer. Jy bid vir heil, want jy ons het net daar hier sit, ons daar liekie sit, ek ja, en ek sit in heil in die atelier, ja, grondpad mens. Monique, jy kry ons in die heil, jong. Jy, maar, wonderlik. Ja, en so jy het hierdie nuwe hart. Nuwe hart, dis 'n nuwe mens. Hart, die yes, en jy begin hart, bedien en ek dink ek kan die storie ken, jy is honger na die Here en absoluut. Maar jy weet, dat sê ook in die bendes, in die tronk val in die nommer, ja. As een hek in, ja. As geen hek uit. Absoluut. Die status, die onderwereld, wat jy soet, dat sied waar jy gesit het, ja. Is nie net die plek wat jy verlaat nie, loop nee. Jy net weg nie. Ek glad nie. Absoluut. Wat gebeur toe? Ons het inligting gekry van die SAP of vriende wat my kom sien het en gesê, my eie gang draai teen my en hulle gaan my uithaal. Want of is dit, ek seker gedink, jy het gedraai by die politie of... Ja, ek dink die perceptie is van, weet, van die flieks, en dat jy gaan sit in een hokkie, en jy praat dan met hierdie goeders, oor met die ander mens, so, ek dink om een, hulle was bang, want ek was tyd, ek kan nie meer vir mense lieg nie, ek gaan nie meer vir julle cover nie, ek wil nie deel yes, wees, nie. Weet jy, dit was een tweestuinde swaard, want, ek het, jy werk met die dealers, so ek het goed by die dealers gaan, en gegeek het vir die snijers, maar
nou wil hulle daar die contact hee, maar ek wil nie eens gehad het jy met betrokken, so ek wil dit nie deel, ek wil nie vir julle voorgestel het nie, ek wil niks met niemand hee, ek dit was een afsnijlijn, ek is klaar, ek is uit, ek is voorbij. As die woord sê, alles is voorbij, dit was erinner, ek los wat achter my is. Ek het alles van alles ontslag geraak, binnen 4 dagen het ek my hele huis skoon gemaak, ek het oor die 10.000 bloemhoeves gehad van masters, want ek het dit vervaardig, ek het elkeen gebreek, ek het nie eens weggegeen, ek het gebreek, ek, dit is my eie collection, ja, ek het oor die 304 wapens ingaande, 100.000 rondes, ammunities en granate en goed, dit is begaan, ek, nie, ek was reg vir oorlog waar, ja. Ek het oor die 18 stille voertuie gehad, ons het, ek het van alles ontslag geraak, drang, ek het nie, dit die vreek, ek het, jy, ek het nie onttrekkingssymptome gehad nie. Jesus, amen, ek ken het, dis dieselfde God, dieselfde Jesus het my pad laat. Ek het nie die rikkeltits gehad nie, ek is nie, nooit weer dors nie, nooit weer in drank gevang nie. Ek het nie kopseerpil in my huis nie, niks. En soos jy sê, drank is sleg. Ja, ek het nie drank nie. As ek het nou moet drink, gaan ek naar word. Ek nie wijn nie, ek nie nagel wat ek doen, nagel met sommer vruchtesampie, weet, of water. Ja. Ek het nie naai goed as nie, ek het nie slaap hulle nodig, ek het net die vrede van die Here en dit is die amazing ding, want as ek vir jou ongevoel sê, weet jy, ek word wakker, dan weet ek, ek verdien nie die Here sy naam in my ore of my lippe nie, yes, maar toch sy genade, die oseaan, ons het geen, ons kan nie besef hoe groot is die oseaan van genade. Yes. En, maar jylle krij toe inlichting, hierdie mannen ja, ons krij toe die inlichting, die mannen gaan vir my kom, en ek het een kinderreisie daar in Omlazie begin, en ek het gaan kos bestel vir die kinders en ek het die kos gaan haal en die ochend van 7 September 2016 Tjoh, is nog namiddag gewees. Ja, ek, toe gaan ek na die dorp toe en toe doe sa drive-by shooting met een kar met 3 mans in wat en hulle skiet my toe soos een hond in die taxi rent dood. My geskiet, hulle 43 skote afgeskier, en 3 verskillende mans het my geskiet, en my lichaam is 15 keer getref. Ek, en as jy nou bevoorreg is om na die video te kyk op Heartbeat TV, sal jy sien terwyl ook jy nou praat, jy sien foto's, jy sien bewys, kyk hoeveel 15 gaat 15, er nog skote, yes. Kyk jy om sy bors, om sy hart, die groepering. As jy my hart so sit, dan kan jy sien die groepering, is 5 in my bors en 4 in my maag en 2 in my rechterbeen, 3 in my rechterarm en my rechterarm was heel toon weggeskiet, so die enter en hoen sê, kan hulle nou nog die merke sien, my arm was weggeskiet. Ek het die antwoord dat ek Catherine Kuhlman dingetje gelees, wat sy gesê het, hoe vinniger ons mense vergewe, hoe vinniger kan ons gezond word. Yes. En terwyl daar is mense wat kan getuig, dat hulle gehoor het, ek het mense vergewe. Terwyl hulle my skiet, want een van die ouders wat my geskiet het, was een baie, baie goeie vriend, het was in my... So jy het hom herken, want hulle het jou geroep, ja, nee, hulle het my by my naam geroep, en ek het alle om, ek net die een kind nie herken nie, die een, die nieuwe prospect, wat een naam wou maak vir myself. Maar een was soort van een peetpaal vir my eie kinders gewees, weet, hy het somdags groot geword, in my huis geblei, en hy het my, hy was die kill shots, in die keel geskiet het en in my bors geskiet het. Maar mense het getuig, ek het vir hulle geskreef, vergewe julle, en toe het ek neergeval en ek was verskrikkelijk, verskrikkelijk vinnig in die diepste liefde toegevou, het gevoel of ek jening in asem, of ek net in hierdie goue rivier van jening beweeg, die absolute skoon jening. Hulle het my opgetel en my daar na die dokterse kamer toe getrek by die taxi rank. Maar soos hulle my gedra het, het ek in een rivier van jening gevloei. En toe is by die spreekkamer kom, toe maak my arm reg uit. En hulle het my neergelee en die dokter het my beginne werk en ek het op die grond gelee. Maar ek was so verlief op Jesus, ek het my vinger, my rechtervinger, of my linkervinger so in my keel gehad, waar die goel was. En die dokter wat op my gewerkt, op my bors het opgestaan, sê, oh God, this is not for me. En ek kon die bloed reik en ek toch, joh, hierdie ouds, hy wil nie my werk, want hy herken my. En een ander dokter het ingekom in een verpleegster en hy sê vir my, haal jou vinger uit jou keel en hy vat een handvol gaas by aan. Toe by my keel kom, toe sê, my God, look, wat? Hierdie, these holes are closing. Toe gaan die gaten toe. Begin die gaten van binnen af toe te maak. Wat? Ja. Prys die Here.
En al 15? Al 15, dit was 40 minute, van dat hulle my geskiet het, tot ek uitgeloof het, was 40 minute. 40 minute? 40 minute. Geliefde, waar jy nou na my luister, na ons luister, of kyk, ons gaan gauw vir jou getuie wat daar was, wat het gesien gebeur het, nee? Ja. Ons moet ongelukkig sy naam beskerm, daar was natuurlijk een hoofsaak, die manne is skuldig bevind, hulle is dronk toe, ons gaan nou daarover praat, maar was een ooggetuie en ons moet sy identiteit beskerm en sy veiligheid, maar luister gauw na hierdie man sy getuienis, wat het hy die dag beleef? Basically, I was standing outside my shop, just after setting up the shop and sorting the shop out. It was early morning, between 11 and 12, around that time it was. And suddenly I heard several gunshots. I saw this known gangster that after a while I saw this guy fall down. Basically, it was a drive-by and well, I counted to be three males in a vehicle that went by shooting at this guy here. After a while, I ran to this guy. There was blood all over. There were lots of public there. And there were people trying to help him up, trying to take him to the, Did you see anything weird? When I ran to this guy here, he was on the floor, but on the phone with someone. So it was shocked after taking so many shots and being fired upon, he still had the energy to pick the phone up and call someone. So yeah, but at that time people were trying to pick him up and take him to the doctor's office in the corner. But lots of police there and what have you. And then I got back to my shop. And after 40 odd minutes, I see this guy, same guy, shirt full of blood, walking past me, sitting on his bike and driving past. Oh, wow. It was shocking. It was basically a miracle that I can't explain. After you being shot so many times, you fell down, so much of blood, how are you walking past, sitting in a vehicle, and your motorbike and riding, not driving, riding bike. So it was shocking, yes. Jy is ingeskakel by jou Hartklop vir Christus radiostasie, Heartbeat FM, en jy kuier saam met my Vreek Vermaak en my bedieningsvriende op ons program Basra. Jy het geluister na die getuienis van 'n man wat met sy oë aanskou het. Toe drie manne kom om vir Okkie uit te haal, soos hulle sê in die onderwêreld. Yeah. 15 skote geskiet, in die dokter se spreekkamer, 40 minute later, toe stap hy, klim op sy motorfiets en hy ry, en gaat hy toegegaan. In die dokter se spreekkamer wil ek net hê, moet gou vir die luisteraar vertel, jy het 'n brandpyn in jou sy. Ja, ek het nou van die grond af opgestaan en ek sit op sy bed en nou roep hulle mense nie. Want ek meen, dis gaals. Dis nag, hoor. Die taxi drivers op my gedra het, hulle verwag ek gaan dood wees. Nou sit ek daar, so my hemp is stikkend geskiet en is bloedoorals. En ek sê vir my, hier is een brandpijn in my sy. En ek hou vast en hy sê vir my, hy vat hom en hy druk hom en hy sê, dis een patroon. En hy roep die verpleegster, hy sê, kom hier. En toe hy met haar roep, toe raak die ding tussen sy vingers weg. Wat? En toe hy wegrok, toe sê, hier is nie vir my nie. Maar ek gaan jou vraag, jy moet vir my bid. Het hulle toe nou allemaal om die spreekkamer bedien die Heere? Die spreekkamer is nou bedien die Heere. Want jy kan nie anders nie, ek meen, jy het Godse kracht. Wel, hulle moest trek, want die mense het hulle aangevul. Ek sal het glo, ja. Maar hulle dien die Heere, ek bedien met hulle hele familie, en hulle het leiding, hulle is een van my pastoorvriende, help hulle gereeld. En maar jy weet jy, dit is, al twee was moslims, en hulle het my geken van ja, obviously, ja. Nou, jy was kielik, kom maar, nou hier gebeur die ding voor, en jy het al soveel van het gehoor, maar nou ervaar jy dit. Jy beskou dit in jou oor. Ja, en hoe kan jy daar mee twyfel? Die dokter moet kom getuig het in die hofsaak van die ouens wat gevang is, het my geskiet is, en hy het kom getuig, en op sy getuie alleen, net op sy getuie, het ons 22 jaar straf gekry vir die hoofou wat geskiet het, en 15 jaar vonnis vir die tweede ene, en die derde ou wat my geskiet het, hy is ongelukkig sy lewe verloor met die polisie. Ok. En soos ek God ken, ek gaan nou nie my story vandag deel nie, maar ek het ook so heel wat van dit naam gered is, waar God veel vra, gaan was voete. Ja. En jy moest na die ou toe gaan wat jy geskiet het in die tronk en sy voete gaan was. Ja, nee, ek het sy voete gaan was. Ek het gegaan en
Ek wil nie met hom praat nie, want ek kon net nie oor dit kom nie, want ons is baie na met mekaar gewees. Ja, so sy het in huis geslaap. En ek gaan was toe sy voete, en toe sy voete begin was, dat hy begin huil. En ek gee toe sy lewe vir die Here. So, okay. En ek is toe, weet ek hierdie voete was, dan is reel. Is reel. En pastoor het my eendag gebel en gesê, ek wil hier met na my kerk toe kom, en ek gaan na sy kerk toe. En toe daar kom toe sy ouers van een kind wat ek dood geskiet het in een gangoorlog. En hulle het nooit in my getuig nie, hulle het, die hoofsaak was daar, hulle kind was een gangster gewees. En ek wil nie met hulle gepraat het nie, ek weet het is nou hersonering, maar hoe verduidelik jy vir hulle wat daar gebeur daar die dag? En Here sê vir my, was hulle voete. En ek was die ma en die pa se voete, en die ouers het my soort van aangeneem as hulle eie kind vandag. Wow, prys die Here. So, waar is daar die ding? Maar ek het ook hierdie kind wat my geskiet het, ek het sy ouers vrygespreek, en die vryspreking is verskriklik moeilik in die begin, maar hoe meer jy dit doen, dit is 'n oefening. Dit... Lieve luisteraar, ek wil vir u sê, hierdie 2 uur is amper verby, en as ek en Okino nog kan, gaan ons die hele middag met u kan praat. Amen. Hier is nog so baie om te hoor, maar soos u gehoor het, het God een nieuwe ding in sy leven kom doen, hy het sy hart verander, hy het hom een nieuwe hart gegee, hart van vlees, hart van liefde, vergifnis, versoening. En ek wil u vra, waar ook al u na ons luister, en waar ook al u na ons kyk, op Heartbeat TV of op Heartbeat FM, ook hier is beskikbaar. Hy is een man wat nog lief is vir toer, hy is een man wat nog bereid is om op die bus te rij, maar moet hom nou nie nooi, maar laat hy op die bus rij nie. Maar hy gaan gemeentes toe, hy gee nie net sy getuienis nie, God gebruik hom, magtig in sy hand, hy het getuienis op getuienis, het self gehoor van mense vir wie hy gebid het, wat vir dood geleed, kankers en AIDS en ander siektes, hy het hulle gebid en die Heer het hulle genees, want God is die geneesheer, Amen. Hy het die gave van geneesing, soos God het vir hom gegeet, en Hy wil nie net sy getuienis kom deel, hy wil julle bedien. Ja. Hy wil sy ja, sy getuienis, want 'n betroubare getuie red lewens. Absoluut. Hier is 'n getuie, 'n ware getuie van iemand wat getuig dat God se genade was vir hom genoeg. Om hierdie verslawing, bitterheid, die lewe van moord en geweld, om dit te kon baas raak in Jesus se naam. God se genade was vir genoeg. Oké, okay, dit was awesome met, en daar is nog so baie wat ons kan deel, maar as gevolg van die tyd, maar weet jy wat, daar is iemand wat luister, daar is iemand wat kyk, ja. Wat nou, en my gebed is nou, ek bid, dat jy wat nou hoor, en kyk, dat jy sal hoor, dat jy ore sal oopgaan, jou hart sal oopgaan, want hy staan by die deur en hy klop, en as jy van oopmaak, sal hy inkom. Oké, okay, ek wil jou vra, ja. Om die persoon wat nou luister, wat by jou plek is van, hulle het nie nodig om te sterf nie, hulle het nie nodig om eers geskiet te word, of tronk toe te gaan, of in 'n ongeluk, half verlam in 'n hospitaal te lê, of amper te oudie, of te oudie nie, hulle kan nou, want die woord sê, ons allemaal het gesondag, en ontbreek in die heerlikheid van God, ons allemaal is sondaars, ons het God se genade nodig, en as krag in sy bloed reinig jou van die, as God vir okiforie kon red, en vir Freek vermaak, Halleluja. Kan hy jou red, en wil hy jou red, hy wil, ek wil jou vra my persoon te lei in 'n gebed, waar die persoon is, bid saam met Okkie, bid hierdie gebed, uit jou hart uit, en roep na die Here. Okkie sê dit, ek getuig dit baie, jou ou lewe met jou grief, dit wat jy geword het met jou haat, want dit is nie die regte jy nie, jy het iets geword, wat nie van God af is nie, ja. As gevolg van die dinge wat in jou lewe gebeur het, jy is nie meer victim nie, jy is meer as 'n oorwinnaar. Brade, jy het by die plek gekom, jou ou lewe het jou begin grief, ja. Dit het 'n ou gehond. Ek wil jou vra, lei daai mense nou in gebed, of jy in 'n tronksel is, waar jy luister, waar jy kan nou luister. Bid saam met Okkie. Vader, in u magtige seun, sy heilige naam, Jesus Christus, hoor hierdie kind se hart, hoor ons Vader, ons is nie te ver van u weg nie, ons het nie te groot gesondig nie, ons is nie te ver gevalle nie, ons is nie te ver vernietig nie, Vader. Ek het 'n kans, ek weet u is lewendig, ek wil hier iemand in my hart kom, raak aan my Heilige Gees, gebruik my Heilige Gees vir die glorie van Jesus Christus, lig my op, maak my nuut,
stuur my Vader in die wereld in om die hele lewens van ander aan te raak en vir hulle te wys Jesus Christus is real, dat hy nog steeds wonderwerke doen, dat hy nog steeds die geneesheer is, dat hy nog steeds die genade van God homself uitdeel, asof dit stukkies van die koninkryk is. Vader, ruk my uit hierdie lewe nou, vat my vas en gebruik my, gebruik alles wat ek is vir 'n lewende testimony vir u glorie, vir u koninkryk. Vader, nie net 'n rivier van water nie, maar 'n tsunami van lewende water deur my, om my, oor my. Dankie Here dat ons dit kan uitspreek in die magtige naam van Jesus ons Christus. Amen. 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 Baie baie dankie Okkie dat jy na ons toe gekom het al die pad van Durban af George toe. Vir 20 ure bereid was om op 'n bus te ry. As min van julle oor. My heerlik hoor, my heerkes. Manne soek first class, hulle wil first class vlieg en in die 5-ster hotel bly. Maar jou hart is Christus. Ek kan dit hoor en dis ons hartklop ook hier op Heartbeat FM is Christus. Ons visie by Heartbeat TV is Christus. So alles gaan oor hom, want dis hy, hy is die weg, die waarheid en die lewe. En as iemand jou wil nooi, as iemand jou wil vra om by hulle gemeente, waar ook al, ek weet jy sal na enige plek toe gaan. Ja. Hoe kry hulle jou in die hande? Man, ek is Okkievorie op Facebook en my e-mailadres is healingprayers7@gmail.com en is alles klein lettertjies. healingprayers7@gmail.com. Jy kan vir my 'n e-mail stuur, jy kan vir my 'n Facebook request stuur en dan kan ons dit van daar afvat. En jylle ook by Heartbeat FM met jylle my kan hulle my, kan hulle e-mails na jou te stuur en jy kan hulle vir my voort, dit is mense wat jy ken en hulle ken al jou story, so jy weet, dit is gaan oor dieselfde bloed wat ons nou deel. Dis waarheid. Ja, so baie, maar ek wil net vir jou sê, baie dankie vir alles wat jylle vir die koninkryk doen, nommer 1. En nommer 2 is dat jylle die tyd vat om hierdie ou vuilap uit te nooi. Hey, om te kom wys. Skoon gewas, my broer. Jy weet, ja, so, hey, die Here is, jy weet, nou met die Here, ouens soos ek en jy die lewer, ek om vir ander mense te wys, my genade is onsaaglik groot. Ja, dit is waar. Dit is absolute eer, baie, baie. Prys die Here, dit was wonderlik om hierdie te, ek glo ons gaan dit weer doen. Hallo aan al ons Basrak vriende, ek het vir julle goeie nuus. Jy kan nou enige tyd, enige plek na Basrak kyk, op enige slim toestel, solank jy net 'n werkende internetkonneksie het. Al wat jy moet doen is om die Heartbeat TV webblad te besoek, www.heartbeattv.online, en kyk gratis na Basrak, enige tyd, enige plek, reg oor die wêreld.